Goeiedag en baie welkom hier op 'n Maandagoggend saam met ons. Mag jy 'n mooi week geniet. Nou ons lees hier in Spreuke 25 vanaf vers 21 af saam. As jou vyand honger is, moet jy hom iets gee om te eet. As hy dors is, gee hom iets om te drink. Die Here sal jou daarvoor vergoed. Jy sal buitendien kole ophoop op jou vyand se kop en hom vuurrooi maak van skaamte. Laat hierdie verse jou nie ook dink aan die Nuwe Testament wat Jesus ons leer, van ons moet goed doen aan alle mense, ook aan ons vyande. En wat Petrus hulle skryf oor, as jy goed doen aan jou vyande, dan maak jy hulle vuurrooi van skaamte. Dis asof hulle uit hierdie Spreuke uitgeskryf het, ook in die Nuwe Testament. En dis die beginsel van, weet jy, doen goed aan alle mense. En dis nie jou plek om te haat nie, dis nie jou plek om wraak te neem nie, dis nie jou plek om te besluit wie's reg of verkeerd nie, maar doen goed. En hy sê dan, wanneer jy goed doen aan ander mense, dan sal God goed doen aan jou. Want ek en jy is sondaars en ons doen baie goed verkeerd, en wanneer ek genade saai, dan ontvang ek ook meer genade van God. Mag ek en jy leer om met groter genade hier op aarde te leef. Kom ons bid saam vir hierdie genade. Here, help ons om met liefde te leef, om met genade te leef. Help ons om te vergewe en vry te spreek en te weet U sal regverdig wees. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan en sien jou weer môre.